Goeiemôre liewe vriende. In Genesis 31:1-2 verse het ons 'n beskrywing van Rachel en Leah se broers wat begin jaloers raak het op Jakob omdat die Here hom so ryklik geseën het in hulle midde. Hulle het homself begin beskuldig dat hy hulle vader Laban se skape en bokke en rykdom gesteel het. Daar was met ander woorde in hulle middes tekens van bittere afguns en naaiwyer. In hierdie tyd het Jakob selfs opgemerk dat sy skoonpaa self Laban hom met afguns en jaloesie begin behandel het. In vers 2 lees ons Jakob het ook met eens aan die aangesig van Laban gesien dat hy nie meer vir hom was soos gister en eergister nie. En dan hierdie woorde in vers 3. En die Here het aan Jakob gesê: "Gaan terug na die land van jou vader en na jou familie en ek sal met jou wees." Nou moet ons mooi onthou, Esau wou hom nog laas om die lewe bring, so kwaad was hy vir hom. En hier kom die Here en gee vir hom opdrag hy moet teruggaan en dat die Here met hom sal wees. Jakob het dadelik vir Ragel en Lea na hom op die herdersvelde laat kom en hulle meegedeel dat die omstandighede daar vir hom moeilik raak en ook dat hy opdrag van die Here ontvang het om terug te gaan na sy vader Isak en na die land waar hy vandaan kom. En in sy mededeling aan hulle is daar iets wat ons aandag verdien. Hy sê vir hulle in vers 11 tot 13 Die engel van God sê vir my in 'n droom: "Jakob, en ek antwoord: Hier is ek." En hy sê: "As jy engel van God, slaan tog jou oë oop en kyk. Al die bokramme wat die kleinvee dek, is gestreep, gestippeld en bont, want ek het alles gesien wat Laban jou aandoen." En dan in vers 13 hierdie woorde en onthou nou, dit is die engel van God wat aan hom verskyn en met hom praat en hier sê die engel van God: Ek is die God van Betel waar jy die gedenksteen gesalf het, waar jy aan my 'n gelofte gedoen het. Maak jou dan nou klaar, trek weg uit hierdie land en gaan terug na jou geboorteland. Het jy opgelet wie in die droom met hom praat? Die engel van God met 'n hoofletter. En dit is weer eens een van die vele verskynings van die Here Jesus voordat hy vlees geword het, sy Ou-Testamentiese verskynings as die engel van die Here. Het jy ook opgelet hoe die engel van God homself aan Jakob voorstel? Ek is die God van Betel. En dis een van die vele onweerlegbare bewyse in die woord van die Here dat Christus niemand anders is nie as God wat vlees geword het en in sy mensheid vir ons aan die kruis verzoening bewerk het vir ons sondes. So het Jakob sy vroue en sy kinders en al sy besittings bymekaar gemaak en getrek sonder om vir Laban 'n woord te sê. Hy het ongetwyfeld die regte ding gedoen want was dit was 'n opdrag van die Here. Dit was in gehoorsaamheid aan die Here, maar weer eens op die verkeerde manier. En toe Laban uitvind dat Jakob saam met sy dogters en sy kleinkinders en al die vee en al sy besittings net eenvoudig getrek het sonder om te groet, was hy vreeslik ontsteld en hy het vir Jakob agter nagesit. Maar in vers 24 gryp die Here in en hy waarsku vir Laban. Ons lees: Maar God het na Laban die Arameer in die nag gekom in 'n droom en vir hom gesê: Pas nou op dat jy met Jakob geen goed of kwaad spreek nie. So Laban was gewaarsku. Uiteindelik het hy vir Jakob en sy trekgeselskap ingehaal en ons lees na 'n redelike woordewisseling Het hulle 'n soort wapenstilstand met mekaar bereik. Dit was nie werklik 'n verbond wat hulle met mekaar gesluit het uit liefde nie. Hulle het te hoop klippe opgestapel en aan mekaar beloof dat die een nie by die klippe sou verbytrek in die rigting van die ander een se grondgebied nie. En ek lees iemand skryf hieroor. Hy sê dit is beter om 'n wapenstilstand te verklaar as om met mekaar oorlog te voer. Maar die beste is steeds Psalm 133 wat vir ons leer: kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Ja, dit laat my dink aan die groot gebod van liefde. En ook waar Paulus in 1 Korintiërs 13 vir ons sê: nou bly geloof, hoop en liefde hierdie 3, maar die grootste hiervan, die belangrikste hiervan is die liefde. Kom ons leer vanmôre uit Jakob se lewe om met mekaar in liefde te lewe. Ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die lesse wat ons kan leer uit u wonderbare woord. Maak tog ons oë oop, Here. Maak ons harte ontvanklik dat ons u woord sal inneem en dat ons bereid sal wees om uit dankbaarheid vir ons wonderlike verlossing wat ons in Jesus ontvang het dat ons vir u sal lewe vir die Here onsse God sal lief wees met ons hele hart met ons hele siel met ons hele verstand en dat ons ook ons naaste sal lief hê soos onsself ons dankie daarvoor in die wondernaam van ons Here Jesus amen Ek groet as die Here ons spaar tot môreoggend, liewe vriende.